Ons sê vir jou hartlik goeienaand van Herman Immelman Stadium in Germiston, waar ons vanavond gaan kyk na hierdie Germiston Prestige atletiek bijeenkomst. Een heerlijke aand en saam met my in die kommentaarhokkie John Short. Die finale aanloop naar die Suid-Afrika. Ons sê die 400 meter hekkies vir dames en John, die groot vraag is, gaan ons weer so hoogtepunt sien soos by die mans 400 meter hekkies? Verseker, ek dink dis sulke prachtige kondities vanavond dat ons kan iets verwag van Myrtle vanavond. Haar Suid-Afrikaanse rekord 53,74 sekondes. Kom ons kyk na hulle. In baan 1 het ons van Madelie van Aspy van Normaal College Pretoria. In baan 2 Irma Swart van die Goudstadse Onderwijs College. In baan 3 Lana Eis van die Pikke. In baan 4 Myrtle Bothma van Normaal College Pretoria. Daar is sy nummer 70 het sy daar op die boards. En dit was Dries Foster wat net een nummer 71 gehad het. Die groot vraag is, kan sy ook hier een baie goeie tyd en moontlik sorg vir sy rekord hardloop vanaand? Dan ons mekaar in Wilkinson in baan 5 van die Goudstadse Onderwijs College. In baan 6, Debbie Helmsman, ook van die gokke, nog een gok, die vierde ene in baan 7, dis Karen Nouks, en dan in baan nummer 8, Leonie Laurens van die pakke. Daar is hulle in hulle blokke gereed, en ek dink alle oog gaan gerig wees, daar op baan 4, Myrtle Bothma. Vier goudstanders in hierdie wedloop, in baan 2, 5, 6 en 7. Twee pakke, baan 3 en baan 8, NKP in baan nummer 1 en baan 4. Sy Myrtle Bothma baie goed daar uit die blokke uit en ons sal die stophorlosie dop hou daar by die 200 meter merk behoort hy hier in omgeving te staan van so 27 sekondes dan het ons een goeie kans om een briljante tyd hier van Myrtle Bothma te sien dis sy wat reeds een groot voorsprong oopgemaak het in die tweede plek lyk het my Irma Swart en ons sien ook Karen Wilkinson wat baie goed geplaas is Karen Wilkinson net daar achter haar aan haar binnenkant daar is sy Myrtle Bothma en sy het so 200 meter oor die stophorlosie 26 sekondes Myrtle Bothma het werkelijk een prachtige pasritme hier aan daar vanavond. Sy lyk baie goed. Ons wil nou kyk hoe lyk die so oor die achtste hekkie. Daar sy, onder 38 sekondes, dit lyk uiterst belovend. Daar is twee stelle hekkies vir haar oor, 80 meter na die wendbal. Karen Wilkinson, draf tans daar in die tweede plek. En in baan 2 is van Irma Swart in die derde plek. Daar is vaas so 20 meter oor na die wendbal. Een goeie tyd, 51, 52, 53 sekondes. Dit is een briljante tyd. 53,82 sekondes. Sy is 800stes van een seconde buiten daar die Suid-Afrikaanse rekord vanaf en as hier die bijeenkomst so aanhoud John gaan ons vanavond hier so nog kan sorg vir groot hoogtepunte tijdens hierdie Germiston Prestige atletiek bijeenkomst. Dit is zeker vir Pieter, ons is nou in die finale aanloop op ISA kampioenskap en sy en drie sport dat beide vir ons geluid het, dit is vergroting. Die wereldrekord van Stefanova van Rusland 1986, 52, 94 sy is nie baie ver daar vanaf die 19e prachtig Myrtle Bothma nou ja, hier kom hy soos ek en John gesê het, die riller van die aand John, soos die klein sientje gesê het, hier kom een riller en ons moet sê die atlete wat gaan deelneem aan hierdie 400 meter vir vrouwe, daar is hy 50-1-2 die Suid-Afrikaanse rekord van Myrtle Bothma 3 jaar gelede in Germiston opgestel en kom ons kyk na hulle in baan 1 Zelda Boot is van RAI, ons 800 meter koningin. Dan in baan 2 is van Irma Swart van die Goudstadse Onderwijs College. Evette de Klerk in baan 3 van NKP 10-3-4 in die 100 meter opgestel. Madeleine Odee van die Universiteit van die Vrystaat in baan 4. In baan 5 het ons Myrtle Bothma van NKP, die huidige rekordhouer in die 400 meter hekkies en wat ook een briljante tyd vandaan hier opgestel het in die 400 meter hekkies, baie nabij aan die wereldrekord gekom het. Baan 7, Debbie Helmsman en Karen Wilkinson in baan 8. John, wat gaan ons hier verwacht? Hier is 4 atlete in hierdie wedloop wat al 52 en vinniger gehardloop het. Zelda Bootes, Madelie, Evette en Nut, hier kom Marilla. Daar is hy 7 atlete, 400 meter vir vrouwe en gaan ons baie nabij aan daar die 50-1-2 kom, die Suid-Afrikaanse rekord. Dis Myrtle Bothma wat baie goed hardloop in baan 5, maar Evette de Klerk wat reeds goed ingehaal het op aan baan 3. Myrtle Bothma en Evette de Klerk is tussen hulle 2, denk ek. Daar is sy Evette op die linkerkant van die skerm. Hier kom sy aan die voorkant, Myrtle Bothma en Evette daar aan die binnenkant van die baan. Wie gaan voorwees? 150 meter oor die stophorlosie. Ons het nie die amptelike tyd hier nie, maar dis Evette of Myrtle, John? Die twee spanmaats en ek sal vir jou sê, Evette moet weet dat sy hierdie pas kan volhou. Maar Myrtle is baie sterk, recht. Hier kom een lelike ding. 50 meter oor, hier kom Evette de Klerk. Evette de Klerk, sy gaan het maak, dis Myrtle wat te moeg is. Evette de Klerk gaan het maak. Ons het nie tyd vir die ongelukkig nie, Evette de Klerk daar, Myrtle Bothma tweede, en van die Universiteit van die Vrystaat, Madeleine Odee in die derde plek, en dis baie nabij aan daar die 50,2 sekondes, die SA rekord 50-1-2, een briljante wedloop hier, die twee koningin van Suid-Afrikaanse atletiek,
Myrtle, Bothma en Evette de Klerk. En na daardie prachtige tyd van haar van 53.82 in die 400 meter hekkies, nogtans 'n goeie wedloop van Myrtle, John. Daar is geen twyfel dat Evette de Klerk die grootste naloopster is wat hierdie land ooit gesien het. Kijk daar die temperament om achter atleetjes Myrtle in die pijlvlak in te kom en haar voorbij te haarste. Dit praat van goeie conditionering. Myrtle, prachtig haardlip, Evette, ach, met die koningin. Daar is hy, een briljante wedloop, so iets gaan Suid-Afrika nie gauw weer sien. Dit was gepast dat hulle twee van ons so'n prachtige wedloop gegeef is. Hulle het ons prachtig haardlip in die 100 meter, 400 hekies en nou in die 400. Die Germiston Prestige atletiek bijeenkomst, nou ja, wat kan men sê van soveel sukses en soveel goeie tye. Myrtle Bothma, 53.82 in daar die 400 meter hekkies, baie naby aan jou Suid-Afrikaanse rekord en 9/10 van die wereldrekord af. Ek dink jy moet baie gelukkig wees vanavond. Ja, ek is baie gelukkig. Ek werk hierdie afgelope winter en hierdie seisoen toe dusver toe verskriklik hard aan die tyd en dit het geleidelik afgekom en hoe kan ek vir jou sê, ek voel die wereldrekord so my sterk. Dis 3 jaar na jy daar die prachtige Suid-Afrikaanse rekord daar gestel het, dink jy ons gaan hom weer sien val hierdie jaar? Definitief, want ek en my afvrugter, mevrou Bessie Wendel, werk nie van iets so hard hierdie seisoen. Jy weet 10-3-4 in die 100 meter en toe 'n prachtige 400 meter van jou 50.5 handtyd, jy moet ook seker baie gelukkig wees. Ek is baie gelukkig, ek kan ook voel my tye is stadig aan besig om af te kom. Ek bly nou boer op 'n 11-3 in. Ek het in 1986 op 11.5 geblei, jammer om het, en ek geloof ek gaan een of ander tyd net deurkom, en ek is baie tevrede met die 400, ek het dit maar net gedoen, ek het so gevoel, en ek is baie tevrede. Wel, sterkte aan ons atlete.